Life, hy's live, nê? Live. Mm-hmm. Hulle mense, dit is Dion Allers, ek kyk altyd vir jou kamera. Daar, waar is jou kamera? Daar. Hulle mense, Dion Allers, saam my oom Dewald Allers en ons is live. Sê hallo Dewald. Goeienaand. Hoop het gaan goed en ons gee net 'n oomblik kans dat mense aanlyn kom en ek wil net graag vir my oom wys hoe werk Facebook live en YouTube live en so aan. So ek wil net graag vir 'n oomblik net kans gee laat mense net ingeskakel kom en my vrou Maritza gaan nou daar so die mense add. Dit is Leanie Barnard wat hulle wat op jou wat nou by jou is. Daar's twee mense wat al inskakel. Die wil sê vir die mense goeienaand, dis van jou mense. Goeienaand, welkom hierso. Ek is bly om hier saam met Dion te wees. Amen. Dis lekker om saam met julle te kuier. Daar's al drie mense. Die wil gaan binnekort sy nie binnekort nie van vanaand af het hy sy eie live uitsending kanaal. Amen. Wat hy gaan aanbied en waar hy preke gaan oplaai en boodskappe en bemoedigende boodskappe. En ek wil julle aanmoedig om asseblief mense te nooi daar waar julle nou besig is of waar julle nou is, share net die video asseblief. Ek wil graag my oom, dit is my pa se broer. Kom ek verduidelik dit net vinnig. My pa Dion Allers, wat ook Dion Allers was, wat oorlede is 5 jaar terug. Dit is my pa se jongste broer Dewald Allers. Hy is nou so oud soos my pa toe my pa oorlede is en wel amper 'n jaar, 2 jaar weg van daar af. So dis hoe die familie werk. Ek is eintlik, dis my oom, alhoewel ons al twee en hy kan nou getuig ek en hy was baie stout saam gewees, alhoewel my pa was 'n bitter streng militêre man gewees. Amen. Jy weet dit, nee, hy was baie kwaai. Niemand het met hom. Hallo Jolien. Niemand het met hom nonsens gevat sommer nie, maar dan kom kuier my oom vir my, Dewald, van my pa, maar dan gaan ons alweer ons baie stout saam en dan, ek wil nie in al die sondes ingaan nie, maar dan is ons baie stout, so, ja, maar net so om vir julle te wys, ek wil graag net my oom Dewald help, dat hy sy eie Facebook livestreaming kan doen en ek wil julle vra ondersteun hom, deur om vir mense te vertel hiervan. Hy gaan ek neem aan seker elke dag of elke tweede dag soos hier om lei gaan hy live uitsaai en ek vra julle asseblief share die video laat ander mense daarvan weet en sê gou vir ons julle name van waar af julle is terwyl julle ingeskakel is asseblief ek wil graag dis my ek wil vir my oom wys hoe werk Facebook live dat hy kan begin sê vir ons van waar af julle is en julle name en dan gaan ek vir hom laat hy julle groet so ons sien nou vir Jolien en ons sien nou sê net waarvan julle is komment net daaronder en sê vir ons van waar af julle is. Nou vir die mense wat op my Facebook kanaal want ons het nou hierdie geshare op my Facebook kanaal. Ek dink op Maritza se Facebook kanaal. Net vir 'n oomblik weer eens, dit is dis my oom. Dis my oom. Ek het dit nou gesê, my oom Dewald Allers en sy vrou, hulle kuier hier bietjie by ons in Pietersburg alhoewel hulle môre terug gaan na waar ek eintlik wil wees en dit is Johannesburg. Hulle gaan terug Joburg toe. So maar nie te min. Maritza maak of sy lag goeienaand Maritza, alhoewel sy net nie om die draai van ons sit en vir ons kyk op die ding te share. Kom aan, wat julle naam is, tik gou onder julle name van waar af julle is asseblief mense. Ek wil nou vir Dewald wys hoe werk dit. Asseblief, asseblief, asseblief. Nee, ek weet hulle name staan klaar daarbo. Ek praat van julle en sê jy tik julle name in en sê vir ons van waar af julle is. En asseblief ondersteun my oom Dewald, soos ek sê hy het uit die gemeente in Kempton Park, hy sal nou vir 'n oomblik daaroor gesels. Dewald, die Here het jou uit diep moddersluike van hierdie lewe uit opgetel, nê? Dis hy. En jy kom uit 'n baie baie moeilike agtergrond uit. En waar die Here Jesus jou gered het. Amen. Ek dink eendag as hy sy getuienis op Facebook live kan gee, gaan jy geskok wees. Dankie vir Jolien wat sê Kempton Park. En baie welkom vanaand. Maar die Here het sy lewe gered, sy siel gered. As jy moet hoor waar die Here hom uitgetel het, wat hy was. Hy was 'n ek wil nie sy dinge vertel nie, maar hy was 'n rowwe ou gewees. Ook agressiewe man, hierdie hele alerse, hulle is rowwe mense gewees, agressief, vuisman is, ons almal was, maar hulle was rowwe klomp mense gewees, en maar Here Jesus het hom gered, Here het my pa gered, Here het my gered, en ek dank die Here daarvoor, en soos die alerse maar besig om vir die Here te bearbei, en soos ek sê, dit is die genuine alerse, nie die haan nie, maar die dubbel L, want die haas is die rejects, die dubbel L is die waar, dit is nie ek speel, maar mense, ons is bly om julle te sien, Dewald het al 34 mense wat vir jou kyk, wil jy, of nou al 40 mense, het jy iets wat jy vir met die mense wil deel? Ja, binnenkort gaan ek bietjie boodskappe op,
oplaaier, gaan bietjie met julle gesels, ons gaan bietjie getuienisse hoor, ons gaan bietjie mekaar inspireer, ons gaan bietjie met mekaar chat, julle gaan saam gesels, julle gaan vra, ons gaan bietjie antwoord, en ons sal gaan soos wat die Gees van die Here ons lei, en dan sal ons die woord ook bedien hier op. Ek sien nogal uit om baie met julle te gesels, en baie van julle te hoor, so, julle kan my WhatsApp, julle kan my op Facebook contact, en so ja, ek sien nogal uit daarna. Ok, nou ek wil vir Dewald vraag, Dewald, jy is gestationeerd in Kenton Park. Dis reg. Julle het 'n gemeente daar. Ja, Elroy gemeente. Elroy gemeente in Kenton Park, sê vir die mense waar is julle? Ek weet waar is julle, maar sê vir die mense waar is julle? Ons is in Elberveldie straat, dis op die hoek van Elberveldie en Monument. So, die selfde straat wat by Checkers indraai, daar is on Aston Manor, draai net die teenoorgestelde, ry op, die straat is toegemaak, so ons is daar, so ons begin sonoggend 10:00, baie keer dan sê ek vir die mense, as jy nie wil kerk toe kom nie, maar stuur net jou siel. Amen, amen, en wat ek vir julle wil vra is, of eerste vir Dewald, Dewald, wat is jou selfoonnommer? Geef vir die mense jou selfoonnommer, en ek wil julle vra, om asseblief vir Dewald 'n bemoedigende boodskap op WhatsApp te stuur, en vir hom te sê, Dewald, ek kyk na jou, en ek hoor, jy is die stoute alles van Pietersburgse oom, en, maar hy was net so stout, ek is nog steeds stout, maar ek is nou net 'n geheiligde stout, maar hy is nou soet, maar, sê vir die mense wat jou selfoonnommer. Ek kan my, julle kan my kontak by 082-081-2841. Ken dit om my weer? 082-081-2841. So, julle het daar die kontak besonder dit gehoor, ek vraag julle asseblief kontak vir, hy is een pastoor, pastoor Dewald alles, kontak kom, en as julle in Kenton Park area is, gaan ondersteun om asseblief, gaan bietjie soen toe en gaan luister een bietjie daar. Die Heere sê, is daar enige laaste boodskap wat jy vir die mense wil bring, want hy het toch 37, 38 mense wat vir jou kyk. Al wat ek vir jou sê, moet net nie opgeen nie. Hou net aan. Die Heere is almagtig, en weet jy, die Heere is lief vir jou. Maak jy saak wie jy is en wat jy is nie. Help nie, jy hartloop weg nie. Ek wil net vir jou sê, omstandighede kan verander. Amen. Yes. En glo, God is daar vir jou. Hy het jou baie, baie, baie lief. En Heere het vir Dewald uit baie moeilike omstandighede uit opgetel. Hy het weggehardloop van Heere af. Ja, baie, 37 jaar. Het jy weggehardloop. Op 'n tyd het die Heere vir hom gesê, waar toe gaan jy nog hardloop? En hy was op 'n tyd rof, maar hy gaan sy getuienis met julle persoonlik deel op 'n tyd. Ek wil julle vra, raak friends met Dewald op Facebook en sê vir hom dat ondersteun hom op sy live uitsendings. Ons het net hierdie gedoen vir 'n toets vanavond. Die Here seën vir julle, julle met 'n lekker aand hê. Ja, ek gaan kyk van môre af, as ek nie môre nie, dan oormôre, maar ons gaan probeer om elke dag, ek gaan ook elke diens opneem, en dan gaan ons dit ook vir julle aanstuur, en ek wil vir julle sê, weet jy wat, dit gaan nie oor wie ek of wie Dion is nie, dit gaan oor wie Jesus Christus is, en amen. Ons in die Here is, en amen. Jy weet, ons kan nie sonder hom nie. Amen, amen, ons kan nie sonder Here Jesus nie. Die Here seën vir julle, lekker aand, amen. Geseënde aand.